Psalm 130 vers 1 tot 8. Uit die dieptes roep ek na U, Here. Luister tog na my, Here. Hoor tog my hulpgeroep. As U ons sondes in aanmerking sou neem, Here, wie sou dan nog bestaan? Maar by U is daar vergifnis, daarom word U steeds gedien. Ek stel my vertroue in die Here. Ek vertrou op Hom. Ek wag op die vervulling van sy woord. Ek wag op die Here meer as wat die wagte op die môre wag, wagte op die môre. Wag op die Here, Israel, want by die Here is daar troue liefde. By Hom is die verlossing seker. Hy alleen sal Israel verlos van al sy sondes. Is jy dalk op die oomblik in 'n diep put? Voel dit vir jou asof dinge om jou net te swaar raak, asof die probleme net te veel is? Roep dan na die Here toe, want hy wag om jou stem te hoor. Hy wag dat jy na hom toe sal roep vir hulp. Soos die psalmdigter in Psalm 130 sê, uit die dieptes roep ek na die Here, luister tog na my Here, hoor my hulpgeroep. En die Here hoor. Daarom sê Psalm 130, ek stel my vertroue in die Here, ek vertrou op Hom. Ek wag dat hy sy woord sal vervul, sy woord waar hy vir ons beloof. Hy sal ons nie in die steek laat nie. Hy sal ons nie alleen laat nie. Hy is daar vir ons dat hy dit sal vervul. En die psalmdigter gebruik 'n mooi beeld om te beskryf hoe ons op die Here moet wag. Hy gebruik die beeld van iemand wat wag staan, 'n soldaat wat wag staan in die nag, wat sy oë skreefies kyk om te sien wanneer breek die dag, wanneer is die wagbeurt om, wanneer gaan die lig skyn sodat hy presies kan sien wat rondom hom aangaan. So moet ons op die Here wag met 'n verwagting dat hy ons gaan antwoord, dat hy vir ons gaan deurkom, want hy is getrou. So, maak nie saak wat jou omstandighede vandag is nie. Maak nie saak hoe groot jou probleme is nie. Gaan na die Here toe en wag op hom. Hy sal vir jou uitkoms gee. Hy is daar vir jou. Hy hoor jou gebede. Here, baie baie dankie dat ons op U kan wag, dat ons op U kan vertrou. Gee my asseblief geduld, Here, dat wanneer U nie onmiddellik antwoord wanneer ek roep nie, dat ek soos daardie soldaat in die nag wat wag dat dit moet oggend word, dat ek so op U sal wag, omdat ek weet, so seker as wat die son môre opkom, so seker hoor U my gebede, so seker is U daar vir my. Daarvoor loof en prys ek U groot en wonderlike naam. Amen.